Ek is Martie. Ek is die trotse eienaar van Hello Woman Creations en saam met Giselle het ons Hello Hair by Bergvallei landgoed oopgemaak. Ek kom uit 15 jaar se korporatiewe wêreld uit waar ek 'n HR bestuurder was onder andere. Ek het eers op 'n stadium besluit ek is lus vir iets anders en professionele grimering was iets wat my aandag getrek het. Ek het 'n professionele grimeringskursus gaan doen en waar ek dadelik besef het dat ons 'n liefde vir dit en so het die passie van dit begin. Ek het 'n groot leap of faith gevat 'n jaar in en ophou werk, heeltemal ophou werk en net begin speel en omtrent 'n jaar daarna het ek my eerste skoonheidssalon oopgemaak.